Goed. So alles was op die skets gewees. Dis nou les 82. Dis nou 3. Dis voor in boek 2. Voor in boek 2. Jy kan nie die mekaar lees nie. OK, so ons is besig met oplos van driehoeke. Ons soek lengtes van sye, groottes van hoeke. So hulle soek vir AB. AB is 'n toren. Hier is die pad wat na die toren toe lei, die monument of die iets, ek dink dit was 'n monument geweest. En dan sê hulle hierso vir my, die hele hoek se grootte hier is y. Hierdie klein stukkie hier is x. Wat sê dit vir jou van daai hoekie daar? Y minus x. As die hele ding y is en die kleiner ding is x, dan bly hier y minus x. Dit moet vir jou sin maak en baie dikwels help dit om met grade te werk. As die hele ding 100 is en die kleintjie is 20, dan is daai stukkie 80. Reg? Goed, so ek weet dat daai een is y minus x. Vervang dit met 'n getalletjie, dan verstaan jy dalk partykeer beter. Ek het nou aangesit. OK. Dan, as ek nou die hoeke se grootte gaan kyk, watter ander hoeke kon jy gekry het? Sien jy dat ons definitief wil werk met hierdie groot maat, dis die skeefste driehoek ooit. Met hierdie groot, rooi, niks wil reg uitrek nie. Alraai, ek wil definitief met daai groot rooi driehoek werk, hoekom dink ek so? Ek moet ten minste een sy hê. En die enigste sy wat jy het is y. Dit moet jou fokus wees as jy hierdie somme doen. Soek 'n sy. So ek moet met daai sy werk en die enigste driehoek waarin hy sit is hierdie rooi. En ek wil uitkom by AB wat in daai driehoekie sit. So obviously gaan ek die connector sy wil gaan uitwerk. So nou het ek nodig om daai hoeke daar binne soveel as ek moontlik kan kry, want dan kan ek besluit, kan ek die sinreël gebruik? Kan ek die kos so gebruik? Ons is altyd baie dankbaarder vir die sinreël vir alles wat sulke x en y en alfa en beta en goeters is. So, sê vir my, wat gaan hierdie grootte van daai hoek wees? 180 minus z, want daai is 'n regheid. Reg? Dan, wat is hierdie stukkie hier se grootte? X. Verwisseling. Horisontale. Enige horisontaal hier, horisontaal daar, horisontaal daar's almal. Ewewydig. So dus gaan daai hoekie daar gelyk wees aan hierdie hoekie. Jy sien jy dit? Ja. Hulle sê nie dat jy ewewydig is nie. Maar al wat ek nou net gesê het terwyl jy nie geluister het nie. Ek het geluister. Enige horisontale sal ewewydig wees. Moet hulle dit sê? Daar sit enige horisontale is ewewydig, hulle hoef dit nie te sê nie. Dan, so dan moet jy hierdie ene kyk net. Hy sou ewewydig wees aan daai wat almal ewe horisontale was. So maak dit dan vir my hierdie hoekie hoe groot? Maar so dis nie 'n sy nie, juffrou, dis net 'n dis 'n stippellyntjie of jy sê waar is die horisontaal? Hoe groot gaan daai hoekie wees? Dis z, juffrou. Dis juffrou, dis nie y nie. Y. Met tot daaroor is dit groot. Gaan dit 'n hele groot hoek wees, so daai gaan hy is. Waar is hy? Waar is hierdie Z-maatjie daar? As hy Z is, kyk waar is die Z? So dan gaan daai hele ding Z wees. En hier daai stukkie gaan hy wees. Hoe help dit my? Goed, Z. Z. Minus. Dis nie level 1 en 2 nie. Ek het baie gesit in die en vra vir jou waar kom vandaan. Glad nie, jy moet dit net gebruik. So, eintlik en laaste as jy sien nou maar iets verskrikliks hier gedoen het en jy dan ten minste iets daar gehad en daarmee reg gewerk, kan ek vir jou punte gee. Kan jy alle punte kry nie, maar jy gaan ten minste nou vir my wys jy is besig met al die hoeke is gegee. Hoe groot is hierdie hoek? Dit is 180 minus 180 minus
plus x. Plus x. Ja. Net so groot woord. OK, maar dis hy. Maar het ek hom nodig, dankie tog nie. Wat jy soek vir? OB. OK, eventually. Maar jy wil eerst een laat doen wat. Om vir? AD te kry. Dis jou mission. Kry vir AD in driehoek. C3. Hoe julle ook al wil genoem met die rooie. Kan ek die sindeel gebruik? Asseblief sê, ek kan die sindeel gebruik. Ja. Ja, jy kan die sindeel gebruik. Hoe? So jy moet eers sê, sindeel. Ja? Nou gaan ek min vervang. Wat soek jy? AD. Ek moet die boe begin. AD is die een wat jy soek. Sit jy op? Sin-I-minus. Hierdie sy? Op sin-I-minus? X. X. Jy vroeg maar wat druk so versplash het, dat ek gestip om die paard iets te sien, maar so klein... Nog een ding wat ek vir iemand gister gesê het. Moe nie jou skets klein teken nie. Ek het om groot probeer teken en hy is nog amper vir my nog steeds te klein, om te kan sien wat hy aangaan. En dis hoekom in 'n vraestel, as jy die antwoordblad kry en hulle gee vir jou die sketse, doen hulle dit lekker groot. Tyker wil ek het nog groter hê, maar is lekker groot. Jy kan nie so klein dingetjie teken en wil sien wat hier aangaan nie. OK. So, wat is die sy wat jy het? P. Aha, onthou jy is die krisis. Ek moet 'n sy hê. En P staan op sin vir wat? Z. Sê mylle? Z minus I. So kry nou vir my vir AD. Wat moet jy doen om AD alleen te kry? Ja, sien jou? Wat jy maal om hier weg, en jy maal om daar na boon toe. So hier staan P, sin I minus X, of? Sin Z minus I. Kan jy nie die uitkanseleer? Nee. That's it, jy kan jy calculator nader sleep om te sê, 15 meter nie. Dis sy antwoord. En toe sê ek jou, dan gaan skerp ons hier op die skets, hoor jy, ek weet nie wat hy is nie, maar ek het hom. Ek kan hom definitief nie daarin kry nie. Nou gaan ek na wat 'n driehoek toe? Na die AD. OK, en daar soek ek nou vir? AB. Kan ek nie die sinreël gebruik, asseblief sê ek kan. Ek het nog nie genoeg inligting daar nie. Ek het nog net die sy, want ek het nie eers hierdie hoek nie. So ons het nie klaar gemaak soos juffrou gesê het, jy al het eers moet doen nie. Wat sal daai grootte van daai hoek wees? -90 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
Enige vertikaal en horisontaal sluit op 90, het hulle dit gesê? Nee. Jy moet dit weet. So as daai nou 90 is, is daai 90 minus z. Nou, wat nou? Het nog steeds nie genoeg inligting. En daai is nie 90 nie. Maar wat kan ek hier doen verder? Jou prik kan nie rakloos staan in die. Ah, mooi hoornaai. Hier klein stuk hier. Is x, hoekom? Wat sê moet nou? Regverstaande hoeke. Sien jy die regverstaande hoeke daar? Of as jy regtig graag wil kyk wie ewewydige lyne, ewewydig, dan is daai twee x'e wat se hoeke? Dan is dit voor, ja. Ooreenkomstige hoeke is gelyk. Sien jy hierdie x'e? Ooreenkomstige hoeke, sien jy dit? Ek kan nie die x'e sien soos jy sê nie. Ook. Wel, kyk mooier. Ok, het jy hom nou, sien jy hom? So, hoe groot is hierdie hoek? X, Z. Nee, jy moet besig met die prinsiep van, as ek die hele ding net in die klein stuk het, so die hele ding is Z, hierdie is X, so daar is Z, minus X. Goeie genigtig. Alright, ach, miskien het ons hierdie ene nie nodig nie. Jy gaan hom nodig nie, want dis die sy wat jy het. So, sorry, wat gaan jy moet doen? Ja, voor is het nie 90 plus z? Ja. Plus z. 90 min z. Oh. En plus z. En min x, wat jy by mekaar moet tel. 90 min z.
plus z min x, wat jy met by mekaar tel, en? Minus 100. Minus 180. So dit is net so groot so. En hoeveel geer het vir jou die z'n val weg? Maar die x is 90 min x. Plus x. Plus x, ja. En nou lyk het dat ons niks gedoen het, nie, as ek hier skryf 90 plus x. Moet jy dit iewers doen? Maar ek dink nie, jy gaan so daar verstaan. Ja, daar sy. Get on. Not a chance. So vat spasie en skryf dit ordentlik uit. Juffrou is nou 'n bietjie hierso gesquash. Moenie squash nie. Gebruik jou spasie. En die fout wat ek gemaak het, is ek was so happy geweest om hierdie hoeke te kry, toe begin ek sommer met daai driehoek en ek vergeet ek het alles vir jou gesê nog. Kry al jou hoeke eerste. Dan kan ek nou lekker hierso al die hoeke geskryf het. Jy hoef nie vir my te wys waar kom dit vandaan nie. Ek gaan net vir jou punt gee dat jy wel by 90 min plus x uitgekom het en by 90 min z uitgekom het. Hom gaan jy nie gebruik nie, maar jy het hom nodig gehad om by hom uit te kan kom. OK. Ek glo, ek wou nou begin kyk het, maar ek glo met my hele hart daar was ander tegnieke, ja daar was. As ek hier 'n horisontaal ingang teken, gaan daai ook x wees. Sien jy die stukkie? En daai moet mos dan 90 plus x wees. Wat vinniger is. Kijk of jy van wat ek sê. As jy hier ingeteken het, dan was daai 90 en daai was x. Met die verwisseling hoeke. Sien jy dit? Maar ek sien net 90 plus x. Ek sien nie hoe jy jou mors doodgewerk of minder gewerk nie. Ek sien net 90 plus x. Mag jy dit inteken? OK, goed. So, ek soek na wat? A, B op. Sin van wat se hoek? Z minus x. Sien jy almal saam hierdie sy op daai hoek. En dan die ander sy. Ek gaan net eers gou geskryf AD want my kop pyn nou al. Ek maak net 'n grapie, hoor. Ek skryf net eers AD want hy's net massive. En hy staan op. Ja, maar dit is nie dat so dit sê. Wat is dit? Dit is 'n ander hoek. Dis 'n poefpaf. Oor jy dinsdag skryf. Dis 'n poefpaf. En dan is dit minus cos. Kom maar maak so. Kom ons maak 'n boekering. Kan ek hierdie ding so gaan skryf, maal met 1 op? En hierdie sin 90 plus word wat? Poefpaf. Wat party van julle poefpaf, maar julle weet wat julle doen. Poef beteken die 90 plus is weg. X bly oor. Paf beteken die sin verander in 'n kos of die kos verander in 'n sin. Daar's 'n punt. Maar nou wat van die AD? En die AD was hierdie hele gedeelte. Juffrou, dis net as dit 90 of 90 min. Jy raak nie aan 270 nie. Maar ja. Jy het keuse het. Die vraag sal jou nooit forceer om dan 270 toe te gaan nie. Jy kies net werk met 180 min, 180 plus 360 min. Maar nou het jy geen keuse nie. Jy moet 90 min en plus kan doen, dis se laap is. 270 kan jy doen as jy weet wat jy doen, maar jy bly weg as jy enigsins 'n keuse het. Goeie genigtig en hier staan AB. En wat nou van daai sin hier onder? Ons my pers. Ons maak om pers, sin z min x. As ek om daai kant toe vat, waar gaat hy staan? Waar is die ander sin? Iewers bo. So kan ek om my hier skryf? Ja, want juffrou het jou geleer, jy kan maak net jy lekker kry, mits die boonste bo is en die onderste onder is, kan jy hierdie boonste een saam met hierdie onderste een so by mekaar sit. So sê wil mix and match. Juffrou, hoekom word dit maal kos of maal 1 op kos? Ek het dit apart geskryf sodat dit beter kan lyk. Anders moet jy nou hierdie AD wat 'n breuk is, nog op 'n ander breuk gesit het. En los jy ooit 'n antwoord drie goed op mekaar. Jy moet dit verander deur wat te doen. Maal met die omgekeerde. Daar staan mos 1 op sin. So ek sit hom net op 8. Ja, 1 op sin 90 plus wat 1 op kos is, wat ek apart skryf. Wat ek jou hier leer is tegniek. Dit help jou om die goed te kan beter uitskryf. En daar's baie tegnieke. Ek mag jou nie keer as jy wil drie goed op mekaar skryf nie, maar jy mag dit nie so los nie.
Jy moet iewers iets daarmee doen. En ek is klaar, by the way. Wees versigtig, het lyk so. Ja. Maar juffrou, moet ons dit net alles by mekaar skryf nie, okay? Sê met my, jy is eintlik klaar. Jy het nooit 'n sakrekenaar opgetel nie. Wat vir my baie lekker is van hierdie somme. Want dis die antwoord, maar dis net sulke massiewe antwoorde, maar dit bly nog steeds die sinreël wat jy twee keer gedoen het. So dit was definitief nie level 1 en 2 nie. En wanneer word hy dan nou gevra? In 'n vraestel, in 'n eindeksamen vraestel November maand. As ek jou trig vra, gaan ek al die goed vra waaroor jy nou volgende week Dinsdag skryf, die Pythagoras en die kaas wat 'n fly herleidings, identiteite, linkerkant, regterkant, K-somme, grafieke met trig. Hoor jy baie goed is dit? Dis alles waaroor jy Dinsdag skryf en hierdie ook. En in 'n vraestel van 150 punte tel dit ongeveer so 50. Al hierdie goed. Nou, gaan ek jou 2 of 3 van hierdie vrae gee met sinreël, kosreël, areareël? Nee, daar's 1. Gaan hy die ekse in die eie in hê? Ek weet nie. My wees jy lucky en dis soos nommer 14 wat ons nou gaan doen. My wees jy unlucky en as ek dan nog nooit vir jou, ek sê vir jou, hoorie, ek sien dis vir jou sorry, kom ons los dit uit. En dan vra hulle dit in eksamen. Jy kan nie sê nie, ek gaan vir jou 1 gee. Maar jy kan nie sê nie, my wees daar 2, maar dan sal dit kortetjies wees. Want dit vat te veel plek, jy hoor, mens moet balanseer. Alles moet gedek word, so ek kan nie 10 van hierdie vrae, dan kom ek nie by herleidings uit, of nie by trigrafieke uit nie. Ok. Alright, so hierdie ding het gegaan oor 'n kraans, 'n vertikale kraans, wat sê vertikaal vir jou, vertikaal, horisontaal 90, al het hulle dit nie ingesit nie, hulle het. Moes jy weet, hier is 90. En aan die oorkant van die rivier was al weer een vertikale en hy is op 90 en hy is bietjie hoër en hulle wil weet hoe hoog is hy. Dis die vraag. Waar is die enigste sy waarmee jy kan begin? So hulle sê dit is 3 meter. So hulle sê dit is vertikale. Ja, hulle sê dit. Ja, dit is een vertikale, maar hulle hoef nie te sê dit is een vertikale gebouw nie. Of is een vertikale vlagpaal nie. Ons hoop. Jou het die vlagpaal plant. Ja. Gevrouw, dan moet jy die mentaal van die vlagpaal gaan. Nee, my nou. Raak, kyk, dankie jylle. So die idee hierachter was dat jy moet weet van dieptehoeken. As ek hier by A staan en ek kyk al die pad af hier na B toe, vanaf die horizontaal af is 33 grade. Maar as jy van die selle A af dieptehoek kyk na C toe, is hy 15,6. Dit beteken onmiddellik hierdie is hoe groot? 18,1 grade. Hoe? As die hele ding 33 is en die klein stukkie is 15, dan is daai wat oorbly die verskil. Hoeveel is hierdie? Hoe sal ek dit kry? Daai is 90. Dis nie die enigste tegniek nie, maar daai is 90 want dis weer 'n horisontaal saam met 'n vertikaal. Hoeveel is hierdie? 56,3. Alternatiewelik, hierdie hoekie sal 33 wees. Jy vir verwisselende hoeke. Met verwisselende hoeke. En as jy dit eerste gedoen is, kon jy mos nou binnehoeke van 'n driehoek gebruik het om daai een in te kry. Niemand vra vir jou hier hoe jy dit gekry het. Alraait, en dan? Juffrou, dan kan ons die 16,7 kan ons B se eenetjie maak, want dit is 'n verwisselende hoek. Verwisselende hoeke sien hulle saam met Mornay? Ja. Nog? Wat kan jy die middelste een van jou kry? Jy kan hom kry, ja, met binnehoek van die neefsel. 1,6. Alright, en hier die hoekie hier? 5,5. Hoekom? Sien jy dit? Met die horizontale, nee, wat jou weinig is aan mekaar. Ek vind dat kan ons see die ander eenetjie toe kry, die 90 minus 16,7. O, hierso, ja, ok. Hoeveel is dit? Jyvrou, dit is 73,3. Met binnehoeke van die driehoek as jy wil. Ok, hierdie jylle hoek is hoe groot? 32,3. Want jy tel by mekaar. Stikkiekie, stikkiekie. Ek dink ons is reg om te begin met die som na 10 minute. Yes. Jyvrou, dit is 73,31.
In driehoek A, E, B, skies ek 'n bietjie vinniger werk as ek kan klaar kry. Hierdie driehoekie gaan ek mee begin? Nee. Ek moet begin met? Jy moet begin by jou saai B. D, C. D, C, B, B, C, nee, wat is dat nie. Ek wil uitwerk vir? C, B. B, C. Op? Wie is hy? 90. Maar jy weet dadelik sy 90 is? Ja. Want jy ken jou sketse. Ek vertrou jou. Dan het ek die sy wat jy het, wat 3 is, op die sin van? 16,7. So ek nie daai nodig gehad nie. Maar hy is nou daar. So BC is, soek ek net die antwoord. Moet jy vir my wys, maal met sin 90 wat eintlik 1 is. Kan jy maar net vir my sê BC se antwoord is? Help, help, help! 10,15 meters, nee? Kom ons kyk op, 10,44, want dit kan ek hanteer. Dit is nie so massieve ding wat ek hier wil skryf. Alright, dan gaan ek na driehoek die middelste een toe. A, C, B. Denk jy, dit is goed om dit te skryf? Ja. Dit gaan jy punt waard wees nie, maar nou weet allemaal hoe, okay, jy is in die driehoek, nou gaan jy na daai en toe, vooral as jy iets snaaks gedoen het. Okay, en sien jy ek nie die sinreel geskryf en stout die juffrou, maar ek het nou nog geskryf. Wat is die reel? Jy moet om tenminste een keer in jou vraagstel geskryf het. As jy dit een keer al gedoen het, hoef jy om nie weer een keer te skryf nie. Sien jy, as jy weet wat jy doen, is dit baie makkelijk. Ek soek nou die sy wat wat is, wat is sy gaan ek nou soek in hom? Al B. Ek het ons hierdie ene en ek soek daai ene, want ek soek pad hierna toe. Wat wil jy nou hierdie ding gaan uitwerk voor? Ok. So as ek al B soek, sit ek hom op die sin van? 32,3. Dis waar jy die punt gaan kry, dat jy die hoek gekry het. Alright? En dan die sy wat jy het is? 10,44. Op sy maaikie? 18,1. So weer eens, het gaan oor die 18,1 wat jy gekry het. So nou gaan jy nog vind dat hierdie hele stap tel 3 punte. Want jy het jolly hard gewerk om al die hoeke te kry. Alright. En AB se antwoord is? 17,96. Stem iemand saam? So dat uiteindelik is ons in driehoek? AEB. Waar ons wil uitwerk vir? AE, want hulle het gevra hoe hoog is daai krans. AE op sin 33,7. So daar gaan ek die punt vir jou gee. Al daai baie hoeke. OK. En dan die sy wat jy nou net gekry het, 7,96 en sê nee, het hom verkeerd uitgewerk hier. Volg jy van ons nou op wat jy die regte goed weet. Op sy maatjie wat? 7. Maar julle kon ek dan nie met tatas gewerk het nie. Ja, jy kon. Kijk, dat is nie nou tyd om dit te doen nie, maar jy kon gesê, hierdie sy en daai sy sal met hierdie hoek maak die sin verhouding. En om op daai manier genoemd, of met daai hoek, daai twee sy, maak die kos verhouding. Gaan die selle antwoord wees. Want daar kan nou en dan so 0,01 verskillie wees, as gevolg van afrondings. Kijk, as jy alternatief gedoen het. So AE is? 9,96. En jy het 3 keer die sinreel gedoen. Gewoonlik is die sinreel sommetjie so 2 punte, 2 punte, 2 punte. Het moet baie meer as dit wees, want jy is baie harder werk met jou. Hoe kan jy soms as op dis en ongeveer 8 of 9 vertel het. Label, daarom nie een ding ek. Want daar was baie hoeke wat jy moes gaan kry. Maar in vergelijking met die een wat ons nou net gedoen het, is hy baie, baie makkeliker. Ken jy saam? Dan af, hulle sal hom nog eerder gegee het met 2 sy in die ontsloote hoek, so dat jy eerst met die koolsel moet begin. Dis gewoonlik wat hulle doen. Kan ek jou aandag kry, dankie? So die klokkie gaan nou lei. Ek is klaar met jou met oplos van driehoeke. Jy moet nie voel, jy is klaar nie. Jy moet voel, nou het jy al die trig van graad 11 gedoen. Nou kan jy dit gaan oefen. Nou kan jy elke vraagstel 2 vat en sien waar die trig. In ander woorde, vir dinsdag se toets, doen jy alles wat in die eksamen op is, behalwe hier oplos van driehoeke. En dis nou, wie moet nou vir jou sê, hoorie, dis nie hierdie goed wat jy moet leer.
Jy moet ons weet. Dien hierdie is oplos van 3 en ek moet nie weet doen vir dit. Maar ek gaan sommer hoor hoe vir dit en dan. Right.